Goeiemôre. Ek groet u in die mooi en kosbare naam van Jesus Christus. Wonderlik om môre saam met u kan wees. Dit reën so lekker, so lieflik vir môre. Dit laat my so dink aan die woord van die Here wat sê die laat reëns. En wanneer reën val, dan kom daar iets nuuts uit. Dis 'n teken, 'n nuwe begin. Want reën laat alles net anders lyk. In hierdie môre, geliefde, wil ek met u praat oor skryf u eie psalm. Ons beleef ons donkerste uur van nood, net soos iemand uit die Bybel, koning Dawid. In die donkerste uur van sy nood, skryf koning Dawid die mooiste psalm. 'N Psalm wat almal vandag lees, 'n psalm wat almal moed gee. Maar in jou donkerste uur, in hierdie dag, hoe lyk jou psalm? Wat jy skryf, wanneer jou omstandighede in jou donkerste oomblik, wat is daar wat uit jou hart uitkom? Wat is daar waarmee jy mense kan bemoedig, wat hulle eendag kan lees in jou lewe, in jou donkerste uur? Het jy al ooit daaroor gedink? Dawid skryf hierdie psalm. In die moeilikste uur van sy lewe skryf hy die mooiste psalm. En net so kan jy en ek vanmôre die mooiste psalm skryf in ons donkerste uur. Almal beleef 'n uur wanneer dit donker is. Somstyds voel jy wil teen die mure uitgedryf. Somstyds voel jy as ek net kan skree. Somstyds voel jy net waarom ek, Here? Somstyds voel jy net dit kan net jy voel net jy wil uitbars. Somstyds voel jy net ek kan nie my diepste hart met enigiemand deel nie, maar weet jy wat, jy kan dit met God deel. Net soos koning Dawid, het hy niemand gehad met wie hy dit kon deel nie. In sy donkerste uur, sien hy die lig. Wie was die lig? Jesus Christus. Dat Jesus die lig vir u wees in hierdie dag. Skryf jou eie psalm in hierdie dag en kyk wat kom daar uit, want dit is waar God karakter bou. Mag die Here u seën, mag u psalm sing, mag u 'n mooi psalm skryf en mag u lewe verryk en vervul word met die genade en met die oorvloed van die Here. Ag, prys die Here. Ek groet u in daardie mooi en kosbare naam van Jesus. En onthou, skryf jou eie psalm. Die Here seën u. Vrede vir u. Totsiens.